Nou vriende, ons is by ons derde boodskapie wat handel oor kruisopname, die pad na ware vrede vir jou en my siel, en ek vertrou dat u al reeds seën geput het uit hierdie twee boodskappe wat verby is, en dat u ook vanmôre bidend na hierdie woord sal luister en die Here sal vra, dat hy vir my wysheid sal gee, om die woord reg oor te dra, vir u genade om dit te ontvang met 'n sagmoedige hart, en dat hierdie saad van die woord in 'n hart sal val wat omgeploeg is deur die Heilige Gees en vrug sal dra, ja 30, 60 en 100voudig tot eer van die Here. Nou kom ons doen 'n kort gebed saam en dan vra ons dat die Here vir ons sal seën by die derde boodskap in hierdie reeksie. Hemelvader, baie dankie dat ons 'n nuwe dag in u naam tegemoet kan gaan. U is vir ons goed, u is genadig, u is barmhartig en bo alles Here, u het u wonderlike woord vir ons gegee dat ons daaruit kan lees, kan leer, u Gees wat vir ons wysheid gee om onderrigting daarin te ontvang en dan ook ons lewens in te rig om u te verheerlik. Die groot doel van ons lewe is, Here, dat ons sal besef, ons het een lewe. En gou gaan dit verby, en net wat ons vir u gedoen het, sal staande bly. Help vir my, help vir elke luisteraar. Here, dat ons nie 'n lewe sal leef, waar ons tyd vermors, en ons energie vermors, en Christus op die sitplek agter in ons lewe sit, en dink dat ons eendag die mooi so by u gaan ontvang nie. Help ons om met wysheid te lewe, met insig te lewe, om te besef, dat as ons bely ons behoort aan u, dan het ons gesterwe aan onsself, en ons moet nou vir u lewe. Nie met 'n swaarmoedigheid nie, nie met 'n swartgalligheid nie, nie met 'n onwilligheid nie, maar met blydskap, met vrede. Ja, Here, met oorgawe, omdat ons u liefhet, omdat u ons eerste lief gehad het. Ons bid nou, seën die waarheid van u woord in ons harte en word verheerlik. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou vriende, ons is besig met hierdie reeksie wat handel oor kruisopname, die pad na ware vrede vir jou en my siel. Ek het vir u gesê, die mees ongelukkigste mense is hulle wat bely hulle behoort aan die Here, hulle wat die wonderlike vergifnis gesmaak het, waar die Here hulle van hulle sonde vrygemaak het, daardie blydskap om vir die Here te leef, en langsamerhand het hulle begin sonde akkommodeer, en vandag sit hulle met sonde in hulle lewe, omdat hulle nie gewaak en gebid het nie, en nie besef het, dat sonde sy kloue in jou kan slaan, as jy nie naby Jesus bly nie. Jy sal onthou, ons is besig met die reeks, daar uit Kolossense 3, en daar staan in vers 3, dat, want julle het gesterwe, en julle lewe is nou saam met Christus verborge in God. Vriende, wat beteken dit? Ek wil vir u so kort gedagte gee van, wat beteken dit om te sterwe aan jouself? U sal onthou, ons het vir u gesê, dat Jesus praat van selfverloning, kruisopname en die volg van hom. Nou, om te sterwe aan jouself, om jouself te verloon, is eintlik een en dieselfde ding. Nou, as ons dink aan die gedagte van selfverloning of selfsterwe, dan kom dit daarop neer, dat ons pertinent en met nadruk standpunt moet inneem teen onsself, teen ons begeertes, teen ons vleeslike gedagtes, teen ons neiging na sonde, teen ons liefde vir die wêreld met sy blink liggies, teen ons natuurlike gang van die lewe, en nou standpunt inneem deur die krag van die Gees om te sê, ek wil nie meer langer leef soos ek geleef het nie, want in Christus is ek nuut gemaak, vrygemaak, om dan voortaan vir die Here te leef. Ag vriende, die apostel Paulus sê dit so pragtig daar in Romeine 6 vers 3, ek lees vir u. Hy sê, of weet julle nie, dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. En u moet tog nou nie besig raak met die waterdoop waarvan baie mense praat nie. As ons hierdie vers maar net gaan vergelyk met ander verse in die Bybel, dan vriende, is dit so voor die hand liggend dat hierdie doop praat van om dan aan die Here Jesus te behoort. Kom ek lees gou vir u wat staan daar in die woord. Daar in 1 Korintiërs 12 vers 13 staan daar, want ons is almal ook deur een gees gedoop tot een liggaam, en ons is almal van een gees deurdronge. Soos Paulus sê, of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie, dan praat hy nie van die waterdoop nie, hy praat van die dag van ons redding, is ons in Christus gedoop. Met ander woorde, is ons dood vir onsself, om nou voortaan vir Christus te lewe. Vers 4, ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Vriende, as ons weergebore word, dan sterwe ons aan onsself en ons staan op in 'n nuwe lewe saam met Christus. Onthou, wanneer ons
by die kruis uitkom, dan doen die Here nie 'n halwe werk nie. Wanneer ons uitroep om redding, dan is dit net om beter te voel oor onsself nie, maar ons besef hoe sondig ons is, ons besef hoe sondig ons neigings, ons begeertes, ons lewe is, ons besef hoe nutteloos ons lewe tot op daardie stadium is, en as ons weergebore word, dan kom verander die Here ons lewe in totaliteit. Hoor wat sê die Bybel vir ons? Ons staan nou in 'n nuwe lewe op saam met Christus. Vers 6 van Romeine 6. Aangesien ons dit weet, dat ons ouë mens saam gekruisig is, verlede tyd, by weergebore is ons ouë mens gekruisig, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word, en ons nie meer die sonde sou dien nie. Vers 8, as ons dan saam met Christus gesterf het, verlede tyd, by wedergeboorte sterf ons saam met Christus, dan glo ons dat ons ook saam met hom nou lewe. Hoe lewe ons nou? 'n nuwe lewe. 'n lewe waar Christus al hoe meer gestalte in my kry. Vers 11 is so pragtig. So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus ons Here. Dr. Alistair Begg stel dit so mooi, hy sê, as a result of grace, we have been saved from sin's penalty. As gevolg van genade, vriende, is ons vrygemaak van die straf van die hel. Nou gaan hy verder aan. Hy sê, one day we will be saved from sin's presence. Die dag in die hemel, die dag wanneer ons by die Here sal wees, na ons gesterf het en ons in die heerlikheid opgeneem is, sal ons nooit weer bewus wees van enige sonde nie. Maar nou sê hy, in the meantime, we are being saved from sin's power. U sien, dis die hele groot gedagte, die hart van hierdie boodskap, wat ek besig is om vir u te bring. Dat in hierdie lewe moet ons daagliks veg teen ons sondige gewoontes. U sien, ons is gebore in sonde. Ons neiging is na sonde. Daarom kom die apostel Petrus en hy sê in 1 Petrus 4, hy sê dit so mooi, hy sê, omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het, moet julle jou ook wapen met dieselfde gedagte, dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Hierdie opgehou het met sonde beteken nie ons word sondeloos volmaak nie, maar dit beteken dat daardie binding of daardie band van sonde of daardie leefstyl van sonde, sê eerder so, is nou gebreek. U sien, die dag wanneer die Here ons red, dan kom maak hy ons vry van die Satanse slawerny. Eens was ons duisternis, eens was ons lief vir die sonde. Nou dat ons gered is, sê die Bybel, het ons leefstyl verander, het ons praktyk verander, het ons gewoontes verander. Hy sê nou, ons het opgehou met die sonde in vers 2, om die oorige tyd in die vlees nie meer volgens die begeerlikhede van die mense te leef nie, maar volgens die wil van God. Petrus kom en hy maak 'n duidelike stelling in vers 3 en hy sê, want dit is genoeg, dat ons die afgelope lewenstyd die wil van die heidene volbring het, deur te wandel in ongebondenheid en begeerlikheid en dronkenskap en brasserye en drinkpartye en ongeoorloofde afgoderye. Hy sê dis genoeg. As jy bely jy behoort aan die Here, kry klaar met jou sonde. As jy sê jy is weergebore, kry klaar met die praktyke waarmee jy besig was, met die leefstyl wat eie aan jou lewe was voor wedergeboorte. Want jy het nou gesterwe, by die kruis het jy gesterwe om voortaan vir Christus te lewe. Vers 4. Nou sê hy hierdie baie aangrypende woorde. Hy sê, daarom vind hulle dit vreemd, as julle nie saamloop in dieselfde uitgieting van losbandigheid nie, en hulle laster. Wat vir my interessant is, baie mense sê, ek is weergebore, maar hulle is net nog so tuis in die wêreld soos hulle was voor hulle wedergeboorte. Dan wil ek jou vra, gaan ondersoek jou wedergeboorte. Want dan is jy miskien iemand wat nog nooit by die Here uitgekom het nie. Want Petrus sê baie duidelik, as ons weergebore word, as ons kinders van God is, hou ons op in die leefstyl van sonde leef, in die gewoontevormende sondes, om 'n praktyk van sonde in ons lewens te hê. Hy sê, as ons weergebore is, wat gebeur? Ons leefstyl verander, ons optrede verander, ons denke verander, ons vriendekring verander. Vriende, alles verander. Ons word nou lief vir die kinders van God, ons word lief vir die woord en ons word lief vir die waarheid van die woord, en mense wat ons eens op 'n stadium lief gehad het, begin ons nou laster.
Hulle begin spot met ons. Hulle maak grappies oor ons. O, daar is die predikant alweer. O, daar loop hulle alweer onder met die Bybel onder die arm. O ja, dis nou die engeltjies wat ons nou in die werksplek het. O, hulle is mos nou beter as ons. Moenie dit vreemd vind nie. As jy waarlik aan die Here behoort, is dit nou jou lewe. Wat wil jy hê, vriend? Wat wil jy hê, vriendin? Wat wil jy hê, gemeente? Wat wil jy hê, kind van God? Wil u hê dat die wêreld met jou moet saamstap, hand om jou skouer sit, vir jou lief wees? Is ons dan so verblind deur die duiwel dat ons nie besef, die dag as ons aan die Here behoort, dan word ons kind van God. Ons word vrygekoop uit die helse mag om nou voortaan vir Jesus te leef. En dis 'n stryd. Daarom sterf daagliks aan jouself. Daarom kyk jouself elke dag in die spieël en sê, Gerard Bekes, ek is klaar met jou, want Christus moet nou in jou gestalte kry. Dink jy ek is miskien te radikaal? Ek dink dis nodig dat ons radikaal vir Jesus sal raak. Hierdie sleepvoetige Christenskap van ons tyd bring niks verandering in hierdie wêreld nie. As ons nie gaan sterwe aan onsself nie, gaan Christus nie in ons gestalte kry nie. En vriende, hoe gaan ons sterwe aan onsself? As ons daagliks in die krag van die Heilige Gees sê, ek is klaar met myself, sodat Christus gestalte in my sal kry. Markus 8:35. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie ontwil verloor, hy sal dit vind. Haar die pragtige lied sê, neem tyd o verloste, word heilig en rein. Bly dig by die Heiland, u krag is so klein. Gaan om met Gods kinders, trag ander te dien. Vertrou op sy sterkte, die Heer sal voorsien. Neem tyd o verloste, word heilig en rein. Die wêreld bied vreugde, maar dis alles maar net 'n skyn. Hou omgang met Jesus, hy sal op jou let. Die lig en verkoeking vloei steeds uit u wet. Ek wil u oproep, vriende, met vers 4. Neem tyd o verloste, word heilig en rein. Wag stil op u Heiland en onrus verdwyn. Gods Gees kan u reinig, sy lewensfontein. Maak u een soos Jesus, gans heilig en rein. Dis die enigste lewe van ware vrede en geluk, wanneer jy sterf aan jouself, sodat Christus se lewe in jou lewe tevoorskyn kan kom. Mag die Here vir my en vir jou daartoe in staat stel. Want soos ek gesê het, dit is 'n goeie stryd. En ag vriende, die einddoel van ons geloof is die wonderlike heerlikheid saam met Christus. Daarom volhard totdat hy kom om ons te kom haal. Groete vir u, mooi dag verder, Tara.